Hi, ek is Hester. Ek is 'n Afrikaans onderwyser by Hoërskool van Randberg. As die kameras nie rol nie, hou ek daarvan om tyd saam met my kinders deur te bring, veral Vrydag aande braai. Natuurlik, 'n braaibroodjie is absoluut op die spyskaart. Ek oefen graag, ek draaf, ek doen graag 10 km hardloop resies en natuurlik hou ek daarvan om tyd saam met familie deur te bring en ek sluit hoofsaaklik die dag af met 'n glas goeie rooiwyn en 'n smaaklike ete. Ek dink wat Boer Hentie se aandag getrek het in my brief, is baie beslis die feit dat ek hom uitgedaag het om saam met my te gaan draf en natuurlik saam onder die sterrehemel met 'n glasie rooi wyn te sit en natuurlik die wonderwerk van die skepping te kan aanskou. Ek dink wat Boer Hentie se aandag getrek het tydens die blitsafspraak, is beslis die warm drukkie wat ek vir hom gegee het en natuurlik die uitdaging om saam te gaan draaf, en ek dink dit lyk asof hy hou van uitdagings, en natuurlik het ek vir hom gesê ek maak die beste braaibroodjies in die wêreld. Wat vir my uitgestaan het met die ontmoeting met Boer Hentie, is sy lengte en sy oë. Dit het my dadelik opgeval. Dis asof hy poele het waarin 'n mens kon kyk en sy lengte was baie indrukwekkend. Heel wat, want ek het nogal so skoene ook aangehad. So Boer Hentie is baie langer as ek. As een van die drie dames wat na Boer Hentie se plaas genooi is, is dit vir my 'n uitdaging om te sien hoe hy in sy eie omgewing beweeg, hoe gemaklik hy met dit is wat hy ken en natuurlik alles hang van hom af. Dit wat hy in 'n vrou soek, sal bepaal wie deurgaan as die wenner. Maar ons is almal opgewonde om deel te kan wees van daardie drie dames om te kan sien hoe hy ons op sy terrein hanteer. Om een van die drie dames te wees wat in Boer Hentie belangstel, maak net dit vir ons as dames wat al 'n paadjie gestap het in die lewe minder stresvol. Dit bly sy keuse en ons sal daarby berus, want ons gun tog die ander een die geluk wat dalk vir haar bedoel is. Iets interessant wat niemand weet nie, is dat ek graag 5 uur in die oggend op die plaas 'n rugsak pak met 'n paar eetgoedjies in en dan begin ek stap. En ek stap die heel dag oor die berg om te gaan kyk na die pragtige uitsig. So ek is baie avontuurlustig en ek is waaghalsig. Ek hou van uitdagings en daarom het ek vir Boer soek 'n vrou ingeskryf, al het ek nog nooit een episode gekyk nie. Dit is vir my nogals verrassend geweest, want ek het glad nie idee gehad waaroor dit gaan nie, hoe die boere lyk nie, alhoewel ek beslis gekyk het na Boer Hentie se foto en dis hoekom impulsief, maar met die regte redes het ek ingeskryf.